By die Aqua Hengelklub se gronde. Frik, ek sit 3D eerste op. Ek hou daarvan om hom eerste op te sit. Dan sit ek die One for All. Sit ek direk bo op hom so dat hy net saam met hom afloop. Dis hoe ek dit doen. En dan streepietjie two time. Dis Frik, soos jy kan sien, baie mooi karp, seker so 2,5 kilos. Ons het die hele oggend bolle gegooi daar op 'n kol en ek dink ons begin die vrugte nou pluk daarvan. Dankie Frik. Ons het net vandag met die Macpac gehengel. Die wenner kombinasie vandag was nommer 1, 2 en 3 met die Bandit floatie. En ja, ons het so hier en daar 'n vis op nommer 4 en 5 ook gekry, maar die 1, 2 en 3 was kampioen vandag. Nagel, ons het jou genooi vandag om saam met ons 'n bietjie die dag deur te bring en natuurlik aan jou te bewys dat hierdie produk van ons 100% werk en jy het hom nou in jou winkel beskikbaar. Wat sal jy nou sê na so 'n dag so onder onsie, en ek verstaan jy het ook 'n lekker klompie vis met hom gevang? Frik, ek was aangenaam verras geweest. Baie dankie vir die uitnodiging vandag. Ja, MacDips het 'n hele verskeidenheid reeks produkte op die rak, maar hierdie kombinasie 1 tot 5 is 'n absolute wenner. Goeie vis gekry en ek sal dit ten sterkste aanbeveel vir 'n man wat wil dam toe gaan en sê wat gebruik ons? Hier is die Macpac, hier is die 5 dips met die 2 floaties. Gebruik dit en gaan verseker vis kry. Ja, hier sit ek nou gereed met jou net en jy sukkel nog steeds met die kerel. Hy veg. Wat sê? Hierdie ouetjie het ek gevang op die honey floats. Op die onderste hoekie net 'n honey float met 'n klein wit deegie vir 'n bekkie. En op die boonste hoek net 'n honey float. Nou hierdie ouetjie het gegaan vir die onderste hoek met die bekkietjie. En op die bol het ek nommer 4 en nommer 5 gehad van die Macpac.